Oké. Okay. Kan je zien, de schaals hier. 3, 2, 11, 8, 19, 4. Waar de hel gaan die aan? Nee, niemand weet niet. Maar dit staat in die opschrift. Het is een samengestelde reeks. Met andere woorden, 3, 11 en 19 lijkt voor mij gaan samen. En 2, 8 en 14 gaan samen. Right, so dit lyk vir my as 'n twee verskillende reekse. 3, 11 en 19. So van hier af hierna toe het ek bygeplus 'n 8 en toe lyk my weer 'n plus 8 en hierso het ek bygeplus 'n 6 en weer 'n 6. So dit lyk vir my dit is twee rekenkundige reekse hierdie. So al wat jy nou gaan doen is, jy gaan uitwerk, hierdie 3 gaan saam met die 155, hierdie reeks gaan saam met die 116. So al wat jy gaan doen is, jy gaan twee reekse bereken. Go. Ok, jy behoort nou al die n weg te wees. Ons kort eerst vir n, so ek moet weet hoeveel se term is daai, so dat ek kan weet hoeveel term is by mekaar getel. Is dit so een hy? Oké, okay, so met andere woorden, 155 is gelijk aan 3 plus 1 minus 1 maal met 8. So 8 en hierdie word minus 8 plus, die 3 is minus 5, aan die andere kant word 160. Ek het nou een paar stappen geskiep, maar ek hoop jy kan ten die tyd dit nou doen. En is... lyk vir my na 20 terme. So ek het nou daar uitgemaal en somme oorgevat. Gaan kyk nou maar net as jy nie lekker by is nou, dat jy 8n minus 8 plus 3 is minus 5 oorgevat. Ok, n is 20. So daar is term 20 van die 1 reeks, dan weet ek daar gaan term 20 wees van die ander reeks. So ek gaan letterlik die som van 20 en die som van 20 terme bereken. So die som van 20 terme gaan wees 20 op 2, kom ons kyk nou eerst na die eerste rij. Som van 20 terme op 2, 2 maal 3 plus 20 min 1, en my verskil is 8. Plus die tweede reeks. Plus die... som van 20 terme van, wat is die reeks, o, hier sy, 20 op 2, 2a, nou is a 2, plus 20 minus 1, en my d is nou 6. Jy druk dit op jou sakrekenaar in, en ons kry antwoord van? 277. 2760. Okay. Ja. Wel, Stefanie, ek sê nou, jy gaan dit nie altyd kan aanneem nie, maar hy het nou vir die laaste twee terme gegee. So as hy net vir die laaste term gee, dan weet jy dit moet saam met, ja, jy sal moet kyk. Sê nou, dit, jy sal duidelik kan sien, ek denk nou weer aan oulike somme, maar sê nou, kan jy sien hierdie terme bestaan allemaal uit ewige getale, want ek begin met die ewige getale en ek plus die ewige getal. So as hulle net vir my 155 gegee, dan het ek geweet, ok, wacht, hierdie 155 moet saam met die onewe reeks gaan. En dan moes jy 20 terme uitgewerk het van hierdie ene, maar net 19 van die vorige ene, maar dit sal 'n vlak 4 wees. Ja. Jy gaan, maar dis soos ek nou gesê, dan weet jy, dan moet jy nou maar kyk, sê nou dit net vir my 155 gegeen, dit was die laaste term. Dan het ek geweet, ok, die 155 gaan saam met hierdie,
dan weet ik, oké, ik moet 20 termen van hom bereken. Maar die term voor hom gaan net 19 termen wees, want hulle het nie hom klaargemaak nie. Daar moest dit was onewe ewe. So as hulle eindig met 'n onewe, dan weet ek die onewe reeks is een meer as die ewe reeks. Oké, okay, so julle moet maar kyk, maar ek glo nie hulle sal vir so moeilik van hulle kan dalk. Ja. Nee, want hulle het vir jou gegee. Onewe ewe. So jy weet. Korrek. Tensy hulle nou so gemaak het en hulle het by 155 gestop, dan weet jy dat met 'n ewe term, ag, 'n onewe term begin en geëindig. Hier moes nog enetjie gewees het, maar nou is hy nie daar nie. OK. Right. So dit is saamgestelde reekse. Kyk uit vir goed soos breuke, byvoorbeeld 1 op 2 plus 3 op 4 plus 5 op 8 plus 7 op 16. Kyk uit vir so reeks. Dan het jy ook daar is rekenkundig plus heeltyd 2. O, hierdie is meetkundig maal heeltyd met 2. Dan gaan jy byvoorbeeld hê die som van daai reeks op die som van hierdie reeks of wat ook al. Of hulle gaan nie net wenig vir jou som vra nie, hulle gaan net vir vra bereken term 100. OK. Goed. Kyk uit vir so iets ook. Hierdie som van die reeks gaan 'n bietjie anders te werk. Right. Kom ons kyk gou na iets soos die volgende en dit is die bereken T en vanuit SN. Vriende, die kans het is so en gaan kruis baie goed. Hier is belangrik. Sê nou ons het 'n reeks 3 plus 5 plus 7 plus 9 plus 11. Dan weet ek daai is term 1, daai is term 2, daai is term 3, daai is term 4 en daai is term 5. So, as ek die som van een term het, wat is die som van een term? Wel, dis term 1. As ek die som het van twee terme, wat gaan dit wees? 3 plus 5 gaan wees 8. As ek die som het van 3 terme, wat gaan dit wees? 15. So kyk nou wat gebeur hier, wat doen ons die hele tyd? Om by die som van 3 terme uit te kom, het ek die som van 2 terme gevat en ek het term 3 bygetel. So as ek die som van 4 terme wil hê, kan ek sê vat die som van 3 terme en plus term 4, stem julle saam, dis wat hier gaan gebeur. As ek die som van 4 terme vat, dan vat ek daai 15 en ek plus net die 9, term 4. So as hulle vir die som van gee en hulle vra bepaal die term, dan kan ek sê term 4 is gelyk aan die som van 4 minus die som van 3 terme. Is julle by? Ek het nou net daai som van 3 oorgevat na die som van 4 terme toe. So as ek wil hê Tn, wat gaan my formule wees om die n-de term te bepaal as hulle vir jou Sn gee? Sn minus Sn minus 1. Daar is jou formule. Kom ons kyk na voorbeeld. Want jy vat term, as jy die term 4 wil, jy vat jy som van 4 minus som van 3. So jy moet 4 minus 1 is 3. So Sn is gelyk aan, hier is nou voorbeeld, Sn is gelyk aan 3 n kwadraat plus 8. Nou gee hulle vir my die formule van Sn, 3 n kwadraat plus 8, en hulle sê, bereken
die som van 10 termen. Als ik die som van 10 termen wil berekenen, wat moet ik doen? Wat? Daar is een formule vir Sn. Hulle sê bereken die som van 10 termen. Hoe kom jy eers T en uitwerk? Ja, stel jy die 10 dan. Dis een stupid vraag hier. Dis hoekom jy net te ver gedink het. Daar is die som van N termen. So die som van 10 termen gaan wees. S10 is gelijk aan 3 10 kwadraat plus 8. En dit lyk vir my na 308. So daar is die som van 10 termen. Nou vraag ek vir jou. Bereken term 12. So as ek term 12 wil hê, gaan het wat wees? Die som van 12 minus die som van 11. So term 12 gaan wees die som van 12, so dit gaan wees 3, 12 kwadraat plus 8, minus, en pas op nou, trek mes af, in hakies, 3 maal 11 kwadraat plus 8. So dit lyk vir my 3 hakie 12 kwadraat plus 8 minus 3 hakie 11 kwadraat plus 8. Ek denk ek het 'n fout gemaak. Hierdie moet wees 11. Wat moet ek doen? Dis tot die mag 2. Dankie. Het ek hier reg ingetik. 11 tot die mag. Hier so moet 'n 2 kie wees. Yes! 69. Dankie. Ek maak hier reg foute nie. 69. Ok, en nou kan hulle vir jou vra, bereken term 1, of hulle kan vir jou sê, bepaal die reeks. Sê en hulle sê vir jou, bepaal die reeks, komma se eerste 3 terme. Dan gaan jy nou letterlik sê, die som van 1 term is A, die som van 2 terme, die som van 3 terme, en jy gaan dit so uitwerk. Ok, check gou. So, bepaal die reeks. Stem julle saam dat die eerste term is gelyk aan die som van 1 term. So, met ander woorde, S1 is gelyk aan term 1, is gelyk aan 3, 1 kwadraat plus 8. En dit sal wees, 3 plus 8 is 11. So die som van 2 terme, ons kan nou sê eintlik term 2, is die som van 2 terme minus die som van 1 term. En dit is gelyk aan, en dan kan jy dit kry, en term 3. Dan kan jy weer 'n getalpatroon gaan skryf met daai getalletjies. So hierdie is redelik belangrik, hierdie begrip. Nee, ek gaan regtig nie. Dink jy druk verkeerd uit op in jou saakeknaar? Of kry nie die antwoord wat ek kry? Jy kan dit self gaan doen. Jy val letterlik nou vir S2 en dan trek jy 11 af. Ok, goed. Ok. So hulle, vriende, die lelikste vraag wat hulle vir jou kan gee, is hulle kan sê, dis Sn, bepaal Tn.
dan gaan jy deur hierdie ding moet gaan. Jy gaan term 1, term 2 en term 3 moet kry en jy gaan net 'n nuwe getalpatroon moet skryf. OK. Goed. Ek sien bang my voorbeeld werk nie lekker uit nie, maar besef julle die begrip wat jy moet doen. Dit sal 1000 punte wees, so ek glo nie hulle sal dit vir jou vra nie.